Die resep vir samesyn is hartskos en goeie musiek. Voeg daarby 'n pragtige plaas en kuiergaste en die resultaat is heerlike klipwerf kuiers. Ek is Nadia Bekes en ek het al die pad van die stad af gekom om hier op die plaas saam met die Klipwerf dansorkes te kuier. Met 5 keyboards, 'n gitaar en dromme maak Kobus, Genie, Edwin en Vernie musiek wat die dansvloere laat draai. Klipwerf kuiers vanaf 17 Mei om 8:00 slegs op Via, kanaal 147.